assistente by die Sarajaga hierso van die bloedvertappingsdiens. Ons is by oomlik in Riversdal. Ons kliniek het tans klaar begin. Ons is hierso tot 6:45 vanaand. En ons het 'n teken van 40 mense wat vir ons kom skenk. Jy kry ook 'n geskenkie, ons het 'n sonbril wat ons uitgee ook saam met dit vir vandag. Hierso verversings, koeldrank en koekies wat jy kan geniet. Altyd ons vra is dat jy asseblief vir ons eet voordat jy kom skenk vir al ons nuwe skenkers, genoeg vloeistowwe inneem en dan 'n gewig van ten minste 50 kg en meer. So ons moedig asseblief julle aan, asseblief ons in hierdie tyd by te staan en veral met die COVID, ons is baie gebid daarop. Ons dra ons maskers, ons kan nie iemand toelaat sonder maskers nie. En ons sanitiseer die hele tyd en as iemand klaar is, maak ons weer skoon na die tyd. So